taalkontrepsie is die Carver One. Hy is ontwerp deur die Hollanders. Waarskynlik kort nadat hulle hoe slaaitjie klaar gerook het. Die ouens van ProDrive in Engeland het ook gehelp, alhoewel hulle meer bekend is vir hulle werk aan tydrenmotors, eerder as motorfietse of driewiele for that matter. Soos julle kan sien is die Carver soos niks anders op die pad nie. Sy agterkant bly horisontaal terwyl sy hele bakwerk kantel soos 'n motorfiets. Behalwe in die Carver kan hy kantel tot 45 grade, selfs al ry jy stadig. En dit voel ek weet nie, ry stadig hier maak my bang. Julle almal wonder. Hoe het hy agter in die kar gekom? Die hele idee was eintlik om vir julle te wys hoe dit lyk as ek die eerste keer 'n Carver bestuur, maar ongelukkig het nie so uitgewerk nie, want iemand moes die ding leer ry voor ons hom kom afneem. Maar Hannes was nog nooit in 'n Carver nie. Kan nie. Ek ry met Dawie. Ek kyk hoe se gemas. Okay, oom Hendrik. Okay, hier is nie die tipe ding waarmee jy, maar ek hoop hierdie gaan binnekort lekker raak, want dit is nie nou lekker nie. Sorry, jy been daar gestamp. Jy gaan dit nog baie doen. Nee, f*** van jy gaan die ding ombliksem. Hey! Hey, ry wel dat jou bang. Ja, maar ons gaan... Dit is die weirdste wat ek nog in my lewe beleef. Nou, nie af te keer nie, dit is. Hier draai jy skerp op. Want hier is nie rally stage nie. Jongens, die eerste keer dat ek jou impressie in 'n kar, hè? Wat jy my impressie? Ja. Want ek dink het was nie soveel jy nie, maar meer die kar gewees. Maar in elk geval, die meeste mense wil seker weet, hoe vinnig is die ding? En ek moet eerlijk sê, met die twee van ons, dik gat hier binnen. Het het nie baie vinnig gevoel nie, maar het maak glad die saak nie, want dis so 'n vreemde gevoel. Dis die meeste pret wat jy op wiele kan hê. Wat? Dis was Top Gun, man. Soos Top Gun op die teerpad. Maverick klim uit Roosevelt gestuur. Sure, fine, whatever. Onthou net. Dis nie ABS nie. Nie traction control nie. Dit voel miskien soos 'n vliegtuig, maar hou liewer op die pad. Ja, klim net uit. Ek kan nie meer. Stek er al mee, ek jou achter gesit. Ja. Krop! Ek weet nie of ek my been kan terugbring nie. Jy moet, want ek met die stiptek terugskuit. Want dit voel nie lekker, dit is nie oké. Maak jou deur, maak jou deur! Maak jou deur! Maak jou deur! Kijk, kijk! Nou die kamer is hier rarig gebouw vir twee ouwens van ons statuur hier. Hier is nie een greintje bagasieplek en nie eens per bikini nie. Maar hier is een stel liggies onder wat vir jou sê hoe ver die kamer omkantel. Maar as hier so lang is soos ek, dan sikkel jy maar om dit te sien. Maar ek hoor, hulle is al larmpie wat gaan afgaan as jy om te ver omkantel. En dit is gewoonlik kort daarna waar salke redelijk skeef loop. Kom ons hou maar recht op. Reg op per rug. Die ding van die Carver se meganisme is, dis nie hoe ver die stuurwiel draai, wat bepaal hoe ver die kar oor lê nie. Dis hoe sterk jy omdraai, hoe vinnig. Wat het ek gesê? Maar die Carver het maar nou 660cc engine keer achter Wallace se boude. Maar hy het daarom 'n turbo, so as ons nou nie twee dik gat in die kar was nie, maar eerder net een relatiewe dik gat. Dan is hy heel vinnig genoeg. Ah. Ah.
ek sal klim, klim uit, klim uit. Hierdie is nou eerlik waar, soos niks wat ek in my hele lewe al gedoen het. En hy lyk ook soos niks anderste wat ons al ooit gery het nie. Modelie, twee agter mekaar sitplekke vir agter mekaar kerels soos ons is pretty weird. En binnenruim is kompak, daar is nie 'n paneelkas nie, die radio's basies. Maar hy te vooruit, soos niks anders op die pad nie een. Hy het net een deur. En net een voorwiel en 'n hengse drukvlerk en haaitiewe en snaakse para oog liggies en die ding se voorkoms is eintlik vrek interessant, soos die konsep self. En die grootste ding om aan gewoon te raak is dat jy nie soos in 'n kar daai gevoel kry van kantwaartse of sywaartse druk nie. Dis die naaste wat hy ooit gaan kom om 'n vliegtuig op die grond te bestuur. Behalwe daai keer toe ek 'n vliegtuig op die grond bestuur het. En die hele ding is absoluut verslawend. Amper soos die Hollanders met daai slaai van hulle. Jy nie Hollander? Ek is. Die ding is, as jy mees een keer gery het, wil jy hom net weer en weer en weer bestuur. En weer en weer en weer wil ek nie agter sit nie, so vat jou maar. Teen R660.000 is die Kaver nie juist 'n goedkoop speelding nie. 660 is 'n rand vir elke cc, maar dan weer, ek en ouens wat baie meer geld op ander speelgoed blaas. Of snuif for that matter. Die ding is, jy kan hom in jou eie garage parkeer, jy kan hom ry met 'n gewone lisensie, en jy het nie 'n helm nodig om te bestuur nie. En hanteer soos 'n tomcat. Kom, Goose.